Stel jou voor dat jy in 2026 wakker word en sien hoe jou portefeulje helderrooi bloei terwyl die nuusmark ineenstorting skree. Kenners sê die horlosie tik en ons is nader as wat jy dink. Die hoofskuldige: Massiewe skuldmuur. Miljarde aan korporatiewe lenings kom op een slag in 2026, net wanneer rentekoerse na verwagting pynlik hoog sal bly. Dan is daar die KI-borrel. Terwyl tegnologie nou floreer, is ontleeders bekommerd dat die hype uiteindelik 'n muur van werklikheid teen 2026 sal tref, wat 'n massiewe verkope sal veroorsaak. Historiese siklusse dui ook op 'n groot regstelling elke dekade en ons is reg op skedule. Dit is 'n perfekte storm van skuld, inflasie en oorgewaardeerde tegnologie. Maar moenie paniekerig raak nie. Die beste tyd om voor te berei is voor die storm toeslaan. Hou jou kontant gereed en bly gediversifiseerd. Teken in om voor die kurwe te bly.